Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Dis lekker, is goed dat jy hier is. En ons is by Psalm 23. So ons gaan Julie klaarmaak met Psalm 23 en 1 Augustus is ons nog steeds in Psalm 23. So ons gaan so 'n bietjie net stil staan by Psalm 23. Daai mooi wonderlike Psalm. Kom ons begin. Psalm 23 vers 1 en 2. Die Here is my herder. Ek ly nie gebrek nie. In groen weivelde laat hy my rus. Na waters waar daar rusplek is, lei hy my. Kan ek sê hierdie is my gebed vir ons almal. Die Here is ons goeie herder en hy sal vir ons rusplek, kos, groen weivelde gee. Hy sal ons waters waar rus is, sal hy vir ons gee. Hy lei my. En hier is die woorde: as ek en jy net kan leer om te luister, sal hy ons lei na die regte plek toe. En later het Jesus gesê, die Vader is die goeie herder en ons ken sy stem en hy stap voor, en Jesus sê, ek is die weg en die deur en deur my kom jy na die herder toe, en die herder sal sy skape vooruitloop en hulle sal sy stem ken en hom volg. Mens, kan ek en jy daai besluit maak en sê, Here, ek wil u stem hoor. En dan wil ek u stem volg. Wat sê u vir my? Want dis al waar rus is, mens. Jy moet hierdie woorde hoor. Ons kan hardloop en jaag na klomp dinge. Ons kan dink hierdie gaan my bly maak, dit gaan my bly maak. Hierdie werk, hierdie verhouding, hierdie ou, hierdie meisie, hierdie nuwe geld, hierdie ek jaag, ek jaag, ek jaag. Dis nie rus en vrede nie. Maar as die herder jou lei, is dit rus en vrede. So die gebed is: Here, is hierdie van U? Here, is hierdie U wat my lei? Is hierdie groen weivelde? Is dit nie net groen gras aan die ander kant van die draad omdat daar meer piep is nie, né? Of is hierdie groen weivelde van U? Is hierdie waters van rus van U? Want U is my goeie herder. U lei my. So my gebed vandag is: Here, lei my. Maak my ore oop dat ek luister. Dat ek doen wat U sê. Here, lei my. Kom ons bid dit saam. Here, baie dankie dat U ons herder is. Dankie, Jesus, dat U die weg was sodat ons by die herder kan uitkom. En hierdie goeie herder loop voor en wil ons net vat na groen weivelde toe. Wil ons net vat na waters waar rus is. Hierdie goeie herder wil ons lewe ryk maak, beter maak, versterk maak, as ons kan luister. Here, en vandag kom ek en sê, ek wil luister, Here. Ek wil die herder volg. Gedissiplineerd, gehoorsaam, afhanklik, kniegebuig wil ek luister na die goeie herder. Dis alwaar rus is. Ek weet dit. Dankie daarvoor, Here. Ek kom gewillig en luister na my herder in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.